Goeiedag, lieve vrienden. Dit is die einde van ons week oordenkings. In Johannes 20 lees ons hoe Jesus sy disciples toegerus het vir hulle taak op aarde toe hy sy gees oor hulle uitgeblaas het en hulle opdracht gegee het. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek ook julle. Die opdracht wat Jesus van sy Vader gekry het, draai nou oor aan jou en aan my. Ek en jy moet Jesus woorde en Jesus dade op aarde verrig. Jesus moes echter hierdie woorde en dade van hom in een baie moeilike tyd en omgeving gedoen het, onder Romeinse beheer, onder Romeinse druk, en ook toe mense se kragte min was, en die mense uitgeput was as gevolg van wanvoeding en epidemies. Ons lees daarvan in Markus, toe Jesus gesê het, as ek hierdie mense nou huis toe moet stuur, gaan hulle langs die pad beswyk. En daarom, lieve vriende, die Gees open ons oë, sodat ons naaste met Jesus' hart kan raak sien. Jesus word vir ons naaste sigbaar in die wyse waarop ons kies, waarop ons doen en waarop ons leef. Soos ons sing, waar daar haat is, bring ons liefde. Waar daar twyfel is, hoop. Waar daar onreg is, vergifnis. Waar daar verwerping is, genade. Daarom, lieve vriende, dat Jesus vir ons as sy kinders bid. Vader, ek bid nie dat u hulle die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle sal beskerm in hierdie wêreld. Vader, laat hulle aan u toegewy wees. Heilig hulle deur u waarheid om Jesus woorde en Jesus dade te doen. Amen. Kom ek bid saam met jou. Here, help ons om so te leef, om ander hoër as onsself te ag. Ja, Here, om so lief te hê dat ander u al meer in ons kan sien. Amen.